Dis 'n lieflike oggend hier in die Overberg, maar dit maak het nog mooier omdat ek met Jacques en Liezel kan gesels om die tafel. Welkom julle twee. Hi Annemarie, lekker om by jou bietjie te chat vanoggend. Ek is Liezel Marshall en ek is 'n gebore Pretoriaaner. So 'n bietjie getravel in my lewe, maar ek het my groot geword en ek is so 20 plus jaar in die muziekbedrijf, een of twee gospel albums uitgebring, een rock album en ja, ek was vir 'n rukkie deel van Onbeskaamd, die gospel sanggroep Onbeskaamd. En ek is creative, so ek doen sosiale media en ek doen bietjie fotografie en graphic design. So on the side en musiek is 'n groot passie in my lewe. Ja, dit is omtrent min of meer wie ek is. Ja, en ek is Jacques. Kom aan, ek is ook van Pretoria afstedig. As ek nie musiek maak nie, dan is ek besig om te werk aan motorfietse. So ek besit Einhaus Customs wat alles customizing met enige motorfietse te doen het. Ek het eintlik eers begin met musiek rarig uit te leef met lockdown. Toe daar nie rarig werk is om te doen nie, het ek begin as musiek skryf en gedigte. Toe het ek Liezel ontmoet en so het Jacques en Liezel ontstaan. Toe ons begin saam skryf het en saam groep begin het basis. So ek was altyd gewoonlik maar net in kerke gesing, aanbiddingsleier by verskillende kerke en ja, in die shower baie gesing. Ja, dit is waar die meeste gesing het. So ja, dis waar dit begin het. Dis die skoonste musiek wat jy ooit sal hoor in elk geval. Ag, hy het so mooi reverb die badkamer. Ja, die akoestiek. Die akoestiek is so mooi, ja. Luister maar, hoe dit gekom het, julle twee by mekaar uitgekom het? Jy het nou gesê, julle het in lockdown, wat is die story daar achter? Ek kan my in 'n wip vang met 'n goeie story, en hier is... Hier is een mooie story, ja. Ja, dis een van daai, soos hulle sal sê, divine connections gewees. In lockdown het ek alles gedoen wat ek kan gedoen word in 'n huis, so ek het die garage was skoon, die kaste was netjies, alles wat nie daar moes wees nie is uitgegooi. En ek het die een dag gesit en toe dog ek kyk, ek het nou 'n paar musikale instrumente en ek wil my recording studio basies opstel en die MIDI keyboard wat ek gekoop het wat glad nie iets mekeer het nie, het ewe skielik glad nie gewerk nie, het nie eens aangekom nie. Nietemin toe ek op Facebook so marketplace besluit ek nee, ek moet nou 'n keyboard vir my kry, ek wil bietjie skryf en ek het op Liezel se advertensie op afgekom en ek het al gebel, want dit was 'n baie goeie prys, Annemarie, net so dat die luisteraars weet, ek kon hom nie los nie, dit was 'n goeie prys. Hy het my ingedoen. Dit was 'n bargain gewees. Ek het dit vir haar gekoop en sy het gevra, hoorie, wil jy koffie drink? Ons het 'n koffie gedrink en ons het seker 3 ure gepraat oor die Here en oor musiek en ek het nie geweet sy sing nie, sy het nie geweet ek sing nie en ek het haar nie geken nie, sy het nie my geken nie en ons het net geklik en ons hart was dieselfde, ons was kop onder een mis gewees soos hulle sal sê en ja, ons het besluit om 'n bietjie live worship te doen op Facebook en dit het eintlik maar net gegroei na baie diep vriendskap toe en ja, ons het op 'n tyd toe ons 'n liedjie gaan record en Jattie de Beer wat ons producer is, hy het vir ons gesê, ons moet die liedjie registreer, en ons het toe besluit, okay, music video, ons doen dit nou maar, en dit het eintlik maar net gesnowball van daar af, van die eerste lied, wat ons November uitgebring het, dit rarig maar net gesnowball, en ons het net gehardloop daarmee, dis maar was iets wat gebeur het, ja, rest is history. Ek maak 'n mean kopie koffie, dis ook my 3 ure hier gekeier het, ek en Jacques albei kingdom minded, ons voel, ons muziek is nie vir onself nie, en ons wil rarig soveel as moontlik liedjies skryf om die koninkryk uit te brei en mense se harte en lewens te verander. So dit is absoluut so mooi om te sien hoe die Here iets stupid en klein soos 'n MIDI keyboard wat gebreek het kon gebruik om hierdie epic story te skryf. Die plan wat hy vir ons lewens het en is vir ons altyd so mooi om te sien as ons net gehoorsaam is en net so Jacques sê ons gaan net met wat ook al die Here sê, jy weet, ons luister vir die Heilige Gees en ja, we just go with the flow en dan gebeur daar seker mooi dinge. Waar het die lied Vashou plek in julle en Jacques en Liezel se repertoire gekry. Dit is nou nie nuus dat enige iemand gedurende lockdown harde tye deurgegaan het en harde klippe gekou het. Ek dink baie mense het baie swaar tye gehad. Mense het hulle werk verloor, mense het geliefdes verloor, huwelike en verhoudings het tot 'n einde gekom en ek en Jacques het albei self deur swaar tye in lockdown. Op 'n stadium het ek besef ons net ons wil ietsie skryf, net so 'n gedig met so 'n bietjie van 'n musiekstukkie by, net om mense te encourage en te sê daar is hoop en Jesus sien jou altyd raak en God is altyd by jou. En Jacques het die mooiste gedig geskryf en het ons die voice-over gemaak van dit en ek het net so 'n stukkie chorus. Ek kyk ook na die hemel, daai stukkie wat in die liedjie is nou, het ek net bygeskryf en ons het dit toe release. Dit is ons het net so 'n lyric video gemaak en dit op Facebook en oral's release en vir mense gestuur. Toe op 'n stadium te besef ons kan 'n vol liedjie maak van hierdie want dit is so 'n mooi tune. En ons het gaan sit en
ek en Jacques bly ons redelik ver van mekaar af. Ek is in die ooste en hy is in die weste, kan ons maar sê. Noorde. En ja, so ons is eentjie van mekaar af. So ons kan nie heeltyd by mekaar uitkom om saam te skryf nie. En ons letterlik op WhatsApp die liedjie begin skryf. Ons het die woorde gevat wat hy gestuur het en ons het toe uit die Bybel uit, wat is daar skrifte Jacques wat ons gebruik het? Ja, ons het Romeine, ons het 3 hoofskrifte gebruik, Romeine 8 vers 38 tot 39, Psalm 104 vers 33 en Psalm 121, ja. So die hele liedjie kom absoluut uit die Bybel uitgeskryf en dit gaan maar net oor om in swaar tye vas te hou aan die Here. En ewen in goeie tye vas te hou aan die Here, want dit is tog al wat ons het. En Jacques sê altyd, hy sê dit so mooi, hy sê as jy alles verloor het, en jy het niks, maar jy het God, want jy alles wat jy nodig het. So dit is maar die liedjie, dit gaan oor om vas te hou aan die Here ten alle tye, want dit is die enigste konstante ding in ons lewens. Ja, so en ons hoop dat dit die liedjie regtig mense se lewens kan verander en mense kan encourage dat die Here is by jou. Liezel, maar het jy nou al 'n Facebookblad of Instagram of iets vir julle twee oopgemaak? Yes, ons het al die sosiale platforms wat daar is, tot TikTok, alhoewel ons nie weet hoe dit lekker werk nie. Ja, nee. Ons figure dit nog uit. Maar Jacques kan vir jou sê alle platforms waar ons is. Ja, ons is op Jacques en Liezel op Facebook, op Instagram is ons op Jacques en Liezel Music, TikTok Jacques en Liezel en dan ons e-mailadres is jacquesliezel.info@gmail.com. Die Liezel is met die S of a Z? Ja, kom ek spel hem sommer vir jou, is L-I-E-Z-E-L, is die lang enekie. Ja, lang enekie. Ja, en dan kan mense ook op YouTube gaan kyk, ons het 'n paar muziekvideo's, onder andere Vashou het 'n baie, baie mooie muziekvideo wat ons gaan skiet het, en KwaZulu-Natal so rukkie terug en is al by die see, is 'n beautiful music video wat mense ook al gaan kyk. Goed, en julle musiek op al die digitale platforms. Alles, ja.